Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons het gister gesê ons gaan bietjie begin praat uit die boek Romeine uit. So kom ons gaan kyk Romeine 1 vers 25 wat sê Paulus hier. Hy sê hulle het immers so ver gegaan om die ware kennis van God te verkwansel vir die leuen en God se handewerk te vereer en te dien in plaas van die Skepper self. Die God wat vir ewig geprys behoort te word. Amen. Jy sê, ja, wat het ek nou net al gelees? Kom ek sê om vir jou in eenvoudige Afrikaans. Hy sê, hulle het begin om die skepping te aanbid, eerder as die skepper. En jy sê dalk, ek sal nooit so fout maak nie. Kom ek verduidelik vir jou. Ons is praktiese mense, nee. Ons is vat aan mense, ons is realistiese mense. En dis wat hierdie skrif sê. Ons is mense wat goed wil aanbid, wat vir ons werklik is, reëel is, wat ons kan sien, wat ons kan vat. Ons wil die skepping aanbid. As jy bid en jy word gesond, dan werk God. As jy bid en jy kry 'n werk, dan werk God. As jy moet vertrou sonder dat jy sien, dan begin jy bang raak. As jy in geloof moet leef, as jy met die onsigbare God te doen het, dan begin het moeilik raak. En dis wat hy sê. Ons moet pas op, in die moderne tyd word ons uitgelok om te sê, is goed reëel, kan jy daaraan vat, is dit werklik? Jou geloof moet op werklike goed wees, werk gebed, werk bybelstudie, werk kerk toe gaan, werk al hierdie beloftes van God, as dit nie tastbaar is nie, pas op daarvoor. Dis om die skepping te aanbid, in plaas van die skepper. Ek wil jou uitdaag en myself uitdaag, hou jou geloof in die skepper, al vat beloftes lang, al gebeur alles nie dadelijk nie, al is het vir jou partykeer swaar en moeilik om aan te hou, hou aan om die skepper te aanbid, en pas op, die duivel kom baie keer met die skepping, so pas op daarvoor, kom ek en jy bid vir die onderskeid en die wysheid, om die skepper God te aanbid en nie die skepping nie. Hemelse Vader, baie dankie vir die skepping, baie dankie vir die praktiese goed in ons lewe, die kos, die werk, die klere, die kinders, die finansies, al hierdie skepping goed. Here, maar weerhou ons om het ooit te aanbid. Ons weet wie is die bron, ons weet wie voorsien alles, ons weet waar kom alles vandaan in ons lewe, en is van U af. En daarom wil ons kies om U te aanbid, en dan, as het sleg gaan, hou ek aan om U te aanbid. As het moeilik gaan, hou ek aan om U te aanbid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.